Morgen gemeente. Morgen, gaat het goed? Goed, slecht? Bikkie van alles. Enig iemand niet hier so vanochtend? Enige bezoekers? Als ze achter, welkom. Van waar kom je? Bel Davis. Is je lang al hier so? 2 jaar. En in Zuid-Afrika, van waar kom je? Pretoria. Alright. Ons zal niks sê nie. Zijn maar die tradities aan jou, Piet. Alhoewel ek nie vir die ouwens daar skree nie, maar dat is alright. Kom ons begin hierdie eredienst met gebed. Daar waar jy nou sit, daar is omstandighede in jou leven wat jy dalk net van weet en dalk vriende, familie en terwijl ons oor toemaak, weet dat God by jou is vanochtend. Hij is met ons, hij is in ons midden. Dit is kostbaar. En in die volgende paar oomblikke wil ek het kans gee dat jy self met ons Vader praat. Maak jou hart oop. Geef hom wat dit op jou hart is en maak jou ore oop om te hoor wat hy vir jou vanoggend wil kom sê. Vader, ons dink aan Moses toe hy die stem gehoor het en hy het begin meer en meer van u persoonlik beleef en ervaar al wat hy wou doen is tyd saam met u spandeer. En wou 'n tent
bouw vir u een plek waar u kan woon, en wie kan, wie is die geest te groot, waar, hoe kan een mens een woning skep vir u? David, toe hy u leer ken en hy u aanbid het, al wat hy doen, wou dans voor u en u naam groot maak. En vanoggend kan ons u persoonlik ken in ons harte en weet dat u is by ons. Maak ons stil, een gejaagde lewe, een warwel lewe, moeilike lewe, maar een lewe met u wat hoop gee. En so vanoggend dan staan ons ook, Vader, voor u en ons kom en bid u. En sê, wees daar so groot as u. En ons buig voor u neer in aanbidding. Om te sê, ons aanbid die God van liefde. Ons gee al die eer, Here. Amen. Kom ons staan en sing, God is liefde. Heer, gee in my nieuwe vrede, want die maak my vry van die maande, wanneer die vijand my wil wil. Nieuwe toekomst, ek is in die hand met die wete, U is aan my kant en oorwinning, sal ek vir altyd triomfeer. Nieuwe lewe, uit die put van dood gehaal. Aan die kruis het die al my skuld betaal. Deur die bloed is ek silver skoon gewas. Ek is vry deur die gees wat in my bly. Lewe, lewe, Heere, gee u my nieuwe vrede, want u maak my vry van die bande, wanneer die vijand my wil bind. Nieuwe toekomst, ek is in u hand met die wete, u is aan my kant in oorwinning, sal ek vir altyd triomfeer. Nieuwe lewe, Heer, gee u my nieuwe vrede, want u maak my vry van die bande, wanneer die vijand my wil bind. Nieuwe toekomst, ek is in u hand met die wete, u is aan my kant in oorwinning, sal ek vir altyd triomfeer. Nieuwe lewe, maar sit. Ek dink aan al die blomme wat deur die jare al in hierdie bak al gesit is vir met gebedsversoeke en dan gebede wat geantwoord is, en dalk moet ons in by die nuwe gebou 'n blommetuin maak. En dan kan net outomaties groei en God gaan eintlik dit laat groei, sy blomme. Maar ons weet dat as jy 'n gebed het op jou hart waarvoor jy bid en 'n versoek en dit kom ook God antwoord het, dan sit ons een blom binnen in die bak en ons sê, dankie vir dit. Het was een moeilike week vir ons as gemeente, Marlies Pretorius se pa, vir wie ons hier so herhaaldelik gebid het die afgelope tyd, is oorlede. En ons weet dat hy een kind van God is, en vandag is hy op 'n beter plek as wat ons is. Ons sit nog met COVID hier op aarde en daar is niks nie. Maar het is moeilik vir die familie wat bly. Dit is moeilik vir Marlies. So kom ons bid vir haar vanoggend en dra net in jou gedagtes, en as jy 'n kans het, stuur van net 'n boodskap van bemoediging en gebed vir haar. As daar enige ander gebedsversoeke, dan steek net jou hand op en ons bid ook vir dit.
Here, wat sê ons eigenlijk voor mensen in tye van dood? Dan kom ons naar u toe en ons sê, kom, geef ons een boodschap van hoop. Om te weet, nieuwe leven wacht. Nieuwe leven wacht. En so vir Marlies, vir haar gesin, haar kinders, die rest van die familie, Here, wie wat achterlaat, en blij, sonder die liefdevolle persoon, wat hulle ken, die vreugde, die glimlach, die stories. Mag hulle wanneer hulle aan hom dink, en die goeie goed dink. Kom omhels hulle met die liefde, kom omvou hulle met die genade, en versterk hulle, Heere Jesus, versterk hulle. Want vir elkeen wat hulle hand opgesit het, die hand beteken een gebed, of twee, of 100. Maar u weet. En ons draai het op naar u toe. Maar die enigste God, die enigste persoon wat het kan antwoord, die enigste persoon wat kan kom bemoedig, die enigste persoon wat voor ons so lief het die Seun gestuur vir ons. Vader, ons is eerlijk, ons kan niks anders te doen om te sê, maar dankie. En hoor hierdie gebede. Ons vraag uit genade uit. Want die sorg vir die kinders, en ons is die kinders. U teenwoordig om u te loof. Amen. Kom ons staan dan en loof God. God is liefde, juich ons harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy Seun gestuur het, om ons sonde te versoen. God is liefde, juich ons harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy Seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat Jesus lief gehad het, het in liefde ons verheer. Nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. God is liefde, juich ons harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy Seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeer. Nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come,
just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are. You are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come, come, come. Jy lekker maar sit. Twintig is een groot jaar voor ons. Op een globale vlak, denk ons allemaal is een verwachting voor die teenmiddel van COVID. En als het komt, gaan het groot wees voor allemaal. We kan weer familie zien, gaan weer keier, klomp goed doen werk, kan weer in die economie kan weer sterker worden. Het is een groot jaar voor ons als gemeente. Ik zie met opgewondenheid naar die trek, naar die nieuwe gebouw, als het Godse wil is en sy genade in een paar maanden waar het zal gebeuren. Dus op een praktische vlak een groot gebeurtenis van die geschiedenis van hierdie gemeente. Maar nog meer belangrijker, ik zie uit naar die groot thema en die focus vir die jaar, geestelijke groei. En juist omdat hierdie jaar so groot is, is het nodig dat ons als gemeente, als gelowiges, buig voor God, kniel voor God in gebed. En als ons dink oor die groot thema van die jaar, groei, geestelijke groei, dan is die eerste een groei in gebed. En net soos in ons geestelijke leven is ons herhaaldelijk heeltyd aanhoudend tot die dag wat ons dood is bezig om geestelijk te groei. Als ek kom bij gebed, is ek heeltyd bezig om te leer. Alhoewel dit so eenvoudig is. As ek kyk na iemand in die Bijbel, Paulus, dan lyk vir my van sy gebedslewe, hy verstaan iets van hoe belangrijk gebed is. Lyk vir my, hy verstaan die intensiteit wat het vat en behels om voor God te kniel in gebed. Keer op keer is hy dringend bezig om vir die gemeente te bid. En herhaaldelijk, soos ons twee weke terug gesê het, ons begin met die thema van gebed, is dat ons als gemeente moet gedurig vir mekaar bid. Jy lees dit in sy brief, ek bid gedurig.
Wanneer ek aan julle dink, bid ek vir julle. En so vir ons ook in 'n groot jaar is gebed dringend nodig, gebed met intensiteit. En vanoggend en vanoggend se stuk in Efesiërs 3 gaan ons iets beleef van Paulus se hart. Iets wat hy wil hê die gemeente moet weet. Iets wat hy die wil hê die gemeente moet hoor. Iets wat die gemeente moet beleef. En daardie iets het direk van God af gekom. Die woord is geïnspireer deur God, deur die Heilige Gees. En so dit wat in sy gebed is, hy bid vir goed, is dit wat God wil hê ons as gemeente in hierdie groot jaar moet voorbid, net soos Paulus gebid het, maar ook hy wil hê dit dat ons dit moet beleef. Dat ons moet dit weet. En dat ons dit met ander kan deel. Kom ons lees uit Efesiërs 3 van vers 14 tot 21. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek wil net daar vir 'n oomblik gou stop vir ons aangaan met die lees. Hy begin die gebed met daarom. Hoekom? Hoekom? As ons terugkyk in Paulus se eie lewe in Efesiërs 3, dan het God die misterie van die evangelie, the mysterious gospel het hier aan Paulus bekend gemaak. Jesus het self aan hom verskyn. In ander woorde, sy lewe het dramaties verander. Hy het gegaan van hierdie fariseer wat godsdienstig was. Jesus het self gepraat oor die fariseer se gebedslewe, hoe hulle moenie bid nie en ons moenie so bid nie. Wat hy gesê, hy het gesê, die van die fariseers, nie almal nie, daar is goeie fariseers ook, van die fariseers staan op die hoeke, die straathoeke, en dan bid hulle hierdie hardop gebed, sodat almal kan hoor wat hulle bid. En dan rommel hulle hierdie gebed, net woorde, hulle hou aanhoudend, en hou nie op nie. En Paulus se gebedslewe, toe hy Jesus ontmoet, toe hy Jesus ervaar, toe hy 'n persoonlike ontmoeting met hom het, het radikaal verander. En ons sien dit in hierdie eerste stuk, want dit is vir 'n Jood radikaal om te sê, ek bid op my knieë. Want, Jode op daai tyd, in daai tyd, het gestaan en gewieg. In gebed. Iets het in Paulus se lewe gebeur. En daai iets is sy ontmoeting met Jesus gehad. Dan lees ons verder en dis sy hart. Hy wil hê dat ons moet ook God se hart beleef, daai ook daai persoonlike ontmoeting met God beleef en ervaar. En hy bid dan juist die volgende vir die gelowiges. Ek bid dat hy deur sy gees, uit die rykdom van sy heerlikheid, aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word, dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon, en dat julle in liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag jy sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag jy heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe, in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen. Vir die wat nie 2 weke terug hierso was nie, en sal ons kom wees nie, julle sal onthou dat uit Efesiërs 1, waar Paulus eindelijk sy gebed begin, het ek die definisie neergeskryf vir myself, om te sê, maar wat is gebed? En eindelijk het ek onreg gedoen aan julle, want eindelijk was dit net die een gedeelte van gebed in daai definisie. En daai definisie was die volgende, gebed is om met God te praat, met wat in jou hart of op jou hart
en in jou gedagtes is. So met God te praat daaroor. Maar dan lees ik hierdie stuk vandaag en ik zie iets anders. Ik zie raak dat Paulus iets beleef in zijn gebedstijd. En het is niet eindelijk Paulus' gebed, het is Paulus' gebed voor ons, maar het is eindelijk Godse hart voor ons. So dan deel 2 van mijn definitie is die volgende. Gebed is dat God met jou praat over wat op zijn hart is en in zijn gedachten. En dan sien het duidelijk raak in hierdie stuk vanochtend. Met wat se verwachting het jy vanochtend hier ingestap? Wat wil jy van God beleef, ervaar, hoor? Dit is eindelijk wat Paulus kom en hy doen. Hy sê ek iets beleef en ek wil hê julle moet dit nou ervaar. Julle as gemeente moet het weet, daarom bid ek vir julle, maar julle moet het ook beleef. En is dieselfde vir ons, as ons na vandagse boodskap luister, dan is het nie net ons wil hê dat julle moet beleef nie, maar ons wil ook dat ons saam as gemeente hiervoor bid. Dat ons allemaal hier, en die wat kyk, en die wat nie kan wees vanoggend nie, en die wat nie, nog na ons gemeente doen gaan kom, het sal ook beleef. Daarom is het gebed, maar ook beleef. En wat wil ons hê, mense moet beleef? Sê maar, vir een of ander rede het God de wet gemaakt dat jy kan net een gebedsversoek altijd op jou hart hê. Wat sal het wees? Wat sal jy aanhoudend voorbid? Ek dink ek is nie verkeerd as hierdie een van die gebede sal wees wat ons sal bid. Kom ons sien hoekom ek het sê. So ons sien raak, Paulus, de ontmoeting met Jesus, hy praat met die kerk, baie van hulle is heidene, Gentiles, en is ook die tweede rede hoekom hy hierdie gebed bid, want ons het laatst week gesien, wat het gebeur met hulle leven in hoofstuk 2, Piet het gesels en het vir ons vertel, uit die woordtijd het Paulus ons kom wys, dat ons was dood as gevolg van die sondes. En hy herinner die gemeente aan, hy laat toe dat jy die gewig van jou ou natuur, jou ou sondige lewe, voel dit so bietjie vanoggend, maar voel die liefde van Jesus, want sy liefde en barmhartigheid is groot. Maar jylle die lewe ontvang, net soos ons nou gesing, nieuwe lewe, ons het het ontvang. En daarom kom Paulus en hy wil hê, dat die gemeente moet geestelik groei, om die nieuwe lewe nog meer nou, te beleef en te ervaar. En hy bid vir vier goed, waarvoor ons ook moet bid, maar waarvoor ons as leiders bid, dat ons allemaal sal beleef. Die eerste een is in vers 16. Ek bid dat hy deur sy gees, uit die rijkdom van sy heerlijkheid, aan julle die kracht sal gee, om innerlijk sterk te word. So wie gee vir ons kracht? Die Heilige Gees. Ons lees dit. En waar moet ons sterker word? Hier diep binnen, waar alles saak maak. Waar jou grootste pyne is, waar jou intellek is, waar jou emoties is, waar jou geest is. So dan jou hele wese daar diep, wat niemand kan kyk, wat niemand sien nie, maar God kan. Dan in woorde, hy wil jou hele lewe, God wil dit kom doen, sterker maak. Wat jy geestelik sterk sal word. Oor soveel getuienis. Dis een voorreg om by julle te kom kuier. As julle oproep van my kry, SMS by julle kry, dis recht, ek wil by julle kom kuier. Dis een voorreg om julle getuienisse te hoor. Hierdie laaste week, een paar getuienisse gehoor van julle, van hoe God julle sterker gemaakt deur die moeilike tye. En hier kom Paulus en hy bid, dat julle geestelik sterker sal word. Dis hoe kom ons
thema soos geestelike groei gaan doen, maar dis juist hoekom ons moet bid daarvoor. Want die woord van God is dit wat jou gaan verander, nie ek nie. Of Piet, of jou omgegroep leie. Is net Jesus. Jesus moet in ons innerlik sterk geword. Ons lees in Lukas 2 vers 40, het met hom ook gebeur. Hy was gevul met die Gees, want hy was God se seun. Die kindjie het gegroei en sterk geword en hy was vol wysheid. En die genade van God was op hom. So sien daai innerlik sterk wees, dit te doen met jou wysheid, dit bedoel met goddelike wysheid wat jy ontvang. En toe vraag ek myself maar hoekom? En eers gisteraand terwyl my preek afgerond is, besef ek, maar Paulus skryf in Efesië 6, 'n baie belangrike beginsel, van die duivel, wat soos 'n leeu is, 'n brullende leeu, wat ons gaan aanval, geestelik aanval. En wat gebeur as jy aangeval word? As jy nie sterk staan hier met God se wapenrusting, dan wat gebeur? Jou geloof verswak. So einste in hierdie hele brief van Paulus, is hy besig om te praat oor die sterker word, en ek bid daarvoor. Hy trek aan die wapenrusting, kom hy in Efesië 6. Want hy wil hê ons moet staan, hy wil hê jy moet sterker word in jou geloof. Want maak nie saak wat om jou gebeur nie, die vyand kan kom met allerlei oortuigings, en waarmee skiet hy? Hy skiet met pyle. En hy pyle skiet hy mik vir ons kop, daarom het ons die helm van verlossing op ons gedagtes, want wanneer as ons geestelik verswak, dan wat gebeur? Ons wonder, is ek gelowige? Is ek goed genoeg dat ek God se liefde kan beleef? Maar hy begin al hierdie goed met gebed, voordat hy kom by die wapenrusting. Oh, die duivelse pyle, hy skiet net nie vir ons intellek nie, hy skiet vir ons emosies. Wat gebeur as jy verlies ervaar, finansieel, 'n persoon in jou lewe, word jy sterker of verswak jy? Peter het baie meer ondervinding as ek. Dink hy kan nie eens meer tel nie, hoeveel mense, Christene, voor hom kom sit, in moeilike tye, en dan is hulle swak in hulle geloof. Dit gebeur in my ook, niks oordeel nie. Dis eindste hoekom ons bid. Dis eindste hoekom Paulus hierdie bid, want hy weet, dit is wat gaan gebeur. Wat ons geestelik kan sterker word. So dit is God se wil vir ons, dit is wat Paulus wil oordra aan ons in hierdie boodskap. Paulus sê dit in 1 Korintiërs so mooi, 16 vers 13. Wees waaksaam, die vyand hy is listig, hy kom, staan vas in die geloof, wees manmoedig, wees sterk. Groei geestelik. Maar al hierdie gaan nie gebeur nie, as ons nie voor God kniel nie. Want is hy wat deur sy gees jou innerlik sterk maak. Wat put jou uit op die oomblik? Wat is besig om jou moeg te maak? Dit kan iets fisies wees, fisies, so fisies dat wanneer jy wil bid of selfs Bybel lees, raak jy nie slaap. En dan wanneer die duivel, of sê jy sleg, dan jy slaap geraak in gebed. Wat put jou uit? Mag jy in gebed na God toe gaan en vra vir sy krag? Die tweede ding wat Paulus wil hê, ons moet beleef, wat God wil hê, jy moet beleef. So vers 17a, dat Christus deur geloof in julle harte sal woon. In die Ou Testament het die Israeliete probeer om 'n tempel te bou. Tempel is nie goed genoeg nie. God sê, hy wil in jou hart kom leef. Hoekom ons harte? Die Griekse idee van hart was heeltemal anders as ons. Dit was die sentrale punt van jou bestaan, waar alles gebeur, van waar alles in jou lewe uitkom, al die emosies, daai intellek. Dit beteken alles. En Jesus kom woon in ons harte. Hy wil alles oorneem in jou lewe.
een goede manier. Ons gaan nou zien. Maar daar diep, in die centrale punt van jou hele bestaan. Dit is een belofte. Dit is een belofte wat Jesus zelf gebid het. Johannes 14 en 15. Jesus antwoord om, als iemand mij lief het, sal hy my woorde te harte neem, en mijn vader zal hom lief hee, en ons zal na hom toe kom, en bij hom woon. Nie langs jou nie, binnen in jou. Wie het onlangs huis gekoop? Of wie het huis in die straat gekoop? Julle klomp. Hoekom koop julle huis? Wat wil jy daar doen? Wie wil kinders groot maak daar? Wie wil woon? Wie wil dat jullie vesting maak, een veilige plek maak vir jullie gezin? Dat is wat Jesus wil doen. Hij sê, ek kom woon in jou. Het is een plezier voor mij om daar in jou hart te kom leef. Of soos Piet sê, is het lekker voor Jesus om daar te leef? Daarom bid Paulus, dat ons sal dit beleef. Want baie mense vra, ek doen een reeks in die aand vanavond, Efesiërs, het gaan moontlik een paar weke wees oor die Heilige Geest. Baie mense vra, hoe weet ons die Heilige Geest is binnen ons? Hoe sien ons dit raak? Van diepte gaan vanavond, maar wat, dis een belofte, dis een belofte van skrif, dis die beginpunt van dit, dis belofte. Vir wie is dit belofte? As iemand my lief het, en my woorde te harte neem, as jy my gehoorsaam. So God wil hy met weet, dat hy is binnen jou, vandag is bij jou. Hy is nie binnen die plek, nie, hy is saam met ons. Hy is bij jou. En daarom kan jy bid. Ons bid as gemeente saam, dat ons het meer en meer sal beleef, want daar is niks beter om God se nabij te beleef nie. Wanneer God so intiem met jou praat, oor dit wat op sy hart is, vir jou leven, en jy hoor dit baie duidelik uit sy woord uit. Persoonlijke ontmoeting met hom. Dis eintlik wat Paulus hier eintlik beskryf. Sien weer die daarin. God wil hê dat julle in liefde gewortel en gegrond wees sal wees. Wanneer die storms van die lewe kom, dat jy sal staan. Twee bure koop 'n huis langs mekaar, of al, as hulle langs mekaar is, hulle twee bure. Hulle koop 'n huis, vriende, koop 'n huis langs mekaar. En die heer, een buurman, een vriend besluit, hy gaan bome plant, allerhande bome, vrugtebome en groot bome waar voëls kan inkom en geniet en beleef en ervaar, een koelte vir die kinders in die warm son, swaai dalk bou waar die kinders kan swaai, en hy begin die bome plant. Maar die buurman langsaan sien iets interessant raak, hy gaan so, hy vertel, nie, ek, iets maak nie lekker sin nie, jy spuit nie baie nat nie, dis warm, is 40 grade hierdie week. Jy spuit hierdie boompies nie baie nat nie. Jy sê nee, want ek wil hê dat hulle moet standvastig wees. Ek wil hê dat hulle moet in moeilike omstandighede kan groei. 25 jaar later gaan hierdie buurman, en hy ry verby hierdie huis, wat hy later toe verkoop het, en hy sien hierdie reusagtige bome. Bome met vrugte op. Bome waar hy nou sien wat die droom en die hoop was vir, van hierdie vriend van hom, is nou waar wat voels nes maak. En hy besef toe, maar die woorde was waar. Hy het nie hierdie bome opgepiep nie. Hy het laat groei. En hy leer 'n geestelike les oor gebed. Op daardie dag besluit hy gaan nie meer bid vir sy familie of vriende, sy omstandighede te verander nie. Hy gaan bid dat in die omstandighede hulle self beleef, dat hulle sal krag ontvang om sterker te wees en dit hanteer. Want wanneer ons in Christus se liefde gewortel is en geanker is, kan niks ons skei van die liefde van die Here nie. Niks gaan jou omgooi nie. Daarom bid Paulus dit, daarom wil God hê ons moet dit beleef, en daarom moet ons as gemeente vir mekaar dit beleef in hierdie jaar, en bid. Kolossense 2 vers 6 en 7, aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondheid met hom lewe.
Dis die wortel en anker, jy saam met God, binnen in hom. Johannes 14, die belofte is gegee, die Heilige Geest kom, en dan Johannes 15, waar hy praat van vrug gaan kom, want Jesus is binnen jou. In hom geworden, op hom gebouw, vast in die geloof, soos jylle geleer is, en met dankbaarheid vervul. Dat is nog een punt wat hy wil hee ons moet beleef. Ek denk hier is die kern van alles. Dat Godse hart is dat hy vir jou die kracht sal gee om sy liefde te ken. Hoekom moet God kracht gee om liefde te ken deur sy geest? Ek staan hier vanoggend en ek het geen manier om vir julle te verduidelik hoe groot Godse liefde is nie. Menslik gesproke kan ek glad nie. Daarom het ek heel week gebid, God, kom deur die geest, kom deur die kracht, sodat mense self die persoonlike ervaring ontmoeting van hoe groot is die liefde vir hulle. Het is besig om die gebouw begin bou, hopelik in die volgende paar weke. Wat moes gebeur voor die gebouw word? Iemand moet het meet, iemand moet weet, hoe groot is die gebouw, jy moet die metings aflê. Hoe meet ons Godse liefde? Ek wil het so effens praktisch maak, juist oor die gebouw, en het gaan nie oor die gebouw nie, ek is net opgewonde oor dit wat gaan gebeur in die plek, maar ek dink net vir 'n oomblik. Weet ons hoeveel mense na die eredienste toe gaan kom in die plek. Weet ons in hierdie plek. Weet jy geweet hoeveel mense gaan opdaag hierso, toe jy hier begin het? Nee. Weet ons hoeveel huwelike is gered deur Godse woord, as gevolg van die woordverkondiging hier en selfs in die nuwe plek? Kan jy meet? Nee. Weet jy hoeveel mense het gesê, ek glo in God, as gevolg van die kinderbediening, waar jylle van jylle dien en sê, maar kom ons leer ons kinders jou om vir God te aanbid, en kom ons leer hulle van Noagse ark en alles, en van Godse grootheid en Godse liefde. Weet ons. Weet nie, ek weet nie, ons hou nie rekord van die goed nie. God weet, en God weet hoeveel gaan nog kom. Dis net 'n praktiese manier van dink oor Godse liefde, maar weet ons hoeveel mense van dat Jesus op die kruis gesterf het, deur 2000 jaar daai liefde ervaar het. Ek wens ek kon sien soos die psalmdigter, hoor mooi hoe hy iets beleef het van Godse liefde. Het gaan nie opkom nie, ek wil julle luister. Psalm 103 van vers 8 af is so mooi, Piet, hier is die skrif wat ek vir jou gaan stuur, wat jy met onder die fondatie gaan sit. Dis my skrif, ek nie geweet wat sy skrif nie, hier kom hy nou. Hy sal ons sonde nie bly toereken en vir ewig toornig bly nie. Hy handel ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregthede nie, want so groot is as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af, is so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Wat is die een ding wat God haat? Kyk, Spreuke praat van 7, maar as jy dit onder een onderwerp sit, is dit die sonde. En wat hierdie stuk vir jou en vir my kom sê, is Godse liefde is so groot vir ons. Die een ding wat hy haat, wat binnen ons is, is die een ding wat hy verwyder. En hy verwyder het so ver, soos die ooste na die weste toe. In ander woorde, hy verwyder het so ver, dat het vir ewig sal vat. Hoor mooi, dit sal 'n ewigheid vat, om daai sondes vir jou in te haal. Hoor jy mooi? Het sal die ewigheid vat, dat hy sondes jou, om die sondes vir jou in te haal. In ander woorde, hulle gaan nooit jou inhaal nie. En die woord sê, dis verwyder.
Wat is die slechte zonde wat de mens kan doen? Wat is dat wat jij gedoen hebt? God verwijder het, dus lief hy is voor ons. Die Jesus Christus, wat gesterf het, voor jou en voor mij. En dan blijft het niet net daar nie. Dat is nog iets wat God wil hee met beleef. Want het is goed om God sy liefde so ervaar. Ons moet tot bekering kom, ons moet bij een punt kom waar ons hierdie besef dat God vergewe ons. Dit het laatst week gehoor. Maar Paulus in Efesiërs 1 het vir ons gesê in Efesiërs 1 vers 2 van die geestelike rijkdom en skatte wat God vir ons waag. In ander woorde, this is not all, folks. Vers 19. Mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Mag jy vol wees van God. In ander woorde, mag God jou hele lewe oorvat, beheer neem, en mag jy toelaat dat hy jou verander om meer en meer soos hy te word. Geestelike groei. Geestelike groei. Dit is nie wonderlik nie. Jesus het 'n belofte dat hy in jou kom woon. Hy het 'n belofte dat hy jou gaan krag gee wanneer jy nie kan nie. Wanneer jy op jou swakste is, op jou slegste is, wanneer jy geestelik moeg is, hy gaan dit kom gee deur sy gees. Is nie wonderlik nie, dat hy sy liefde vir jou kom stuur. Dat jy dit beleef en ervaar. Kom ons lees gou weer daardie vers oor sy liefde. Mag jy in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag jy sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan. Ons verstaan het nie. Ons verstaan het nie. Daarom bid Paulus dat ons juist die wysheid sal kry, dat ons juist innerlik sterker sal word, sodat ons kan iets verstaan van die liefde. En wanneer jy begin om Jesus se liefde te proe, verander jy heel te wel. En die wereld om jou verander. Dit is een groot jaar vir ons in 2021. God wil hee ons met hierdie meer en meer beleef as gemeente saam. Kan ons twee goed doen as gemeente? Nummer 1, kan ons vir hierdie goed saam bid? Kan jy as familie, Efesiërs 3 is baie makkelijk, Efesiërs 3, 14 tot 21 toe vat, en kyk na die vier goed waarvoor hy bid, en sê ons as gesin bid het vir mekaar, ons begin by die gesin, kan ons het vat en sê, kyk ons bid vir ons gemeente, kan ons het vat en sê, kom ons bid vir ons omgeving, hierdie gebed, hierdie is 'n krachtige gebed wat God gaan gebruik, In 1809, Louis Harms, het die hartklop van God gehoor in terme van die dringendheid van gebed. En hy het begin bid, was 'n pastoor. En hy het begin bid. En toe kom God met 'n wonderwerk. En ewe skielik beleef die gemeente, beleef die dorp, herlewing. Beskielik was daar vrug wat sigbaar was in die gemeentelede se lewe. Eweskielik was het families hulle self toegewy om saam familietyd en die woord te spandeer, want hulle het geniet en hulle wou. Eweskielik was daar meer mense, inteendeel, dat staan in die geskiedenisboeke, dat hierdie dorp was bekend, dat allemaal in die dorp kerk toe gegaan het. Het dorp was gevul met Godse liefde. So sal jy nie die eerste een begin doen nie en begin bid. Dan sal die tweede ding wat ek wil hê,
ons graag moet doen. Droom saam. Droom saam. Ek begin vanoggend om jou te vra, wat is jou verwagting vir jou toe jy hier instap? En vir die jaar. En die eerste gebed, die eerste versoek wat jy moet doen, is jy sodat ons daai verwagting sal beleef by God, soos met ons, maar dan nie saam droom. Wanneer ons in die nuwe gebou is, of selfs volgende Sondag, het hoef nie daar te wees nie, of selfs in jou huis, of selfs in jou klaskamer as jy skool gee, of selfs in jou werksplek, wat is op Godse hart dat die mense moet beleef wanneer hulle instap? Godse liefde. Wat is daai een ding wat ons kan herhaal en herhaal, herhaal in gebed, is dat mense Godse liefde sal beleef. So droom gou saam. Of dit in jou werksplek is, of by jou huis is, jou kind dalk, wat nog nie vir Jesus ken nie. Of hierso volgende week iemand kom nuut in en hulle is honger vir God, of dan in die nuwe gebou wat ons bou. Van die jong mense wat daar gaan instap. En hulle gaan God se liefde beleef. Van huwelike mense wat stikken is gebroken is, hulle is klaar, hulle kan nie meer nie. Hulle stap daarin op hulle laaste en hulle sê, God kom red. En hulle vind God sy liefde vir hulle huwelik. Hier is nie 'n droom nie. Hier is waar, want het gebeur. En God wil hy ons met sy liefde beleef, sodat hierdie liefde kan in die wêreld toe. En daarom hierdie droom is het eintlik bidsaam. Bidsaam vir die goed. Ons naam is Deo Gloria, vers 20. Sluit af. Wat beteken Deo Gloria? Peter, mag jy antwoord nie? Enig iemand? Rikki? Aan God al die eer. Wanneer God sy hart klop vir jou, kom gee in jou hart en jy bid daarvoor, en wanneer God sy wil toelaat en sy belofte kom antwoord, omdat sy kinders daarvoor vra, Deo Gloria, aan God al die eer. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe. In die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons bid. Vader, die liefde is te groot vir ons. Eenste die rede hoekom ons dit nie verstaan nie, is want ons is sondaars wat nie reg kry om lief te wees soos u nie. Maar deur die krag, deur die gees, deur u wat in ons woon, kom u met beloftes en sê, maar ek gaan dit aan jou kom openbaar en gee. Ons eerste gebed is dat ons elkeen hierdie liefde sal beleef, wat wyd strek. Die hande, wat uitgestrek is op die kruis, wat was op die kruis, die hande met die spykers in, en die bloed geloop het. Die hande, fisies, was hulle 1.5 meter, 2 meter uit mekaar uit, geestelik, was hulle so ver weg as die ooste van die weste is. Want daai hande
is deurgeboor sodat die sondes verdwyn. Ons dankie Vader, mag U verheerlik word. En dan vra ons 'n tweede ding, Vader, dat mense sal U instap, Sondag na Sondag, en dit daai liefde van U beleef. Gees, doen dit. Net U kan hierdie doen. Ons smeek dit, ons pleit dit. Dan raak ons opgewonde, nie oor 'n gebou nie, nie oor 'n plek nie. Ons raak opgewonde van wat U gaan doen. En ons, die kerk, is geroep, het Paulus in Efesiërs 3 gesê, dis die ander rede hoekom hy bid, want die kerk is geroep met hierdie taak, om die liefde vir ander te wys en te deel. En alle eer, Here, aan U. Kom al die lof toe. Amen. Kom ons loof God met ons dankoffers. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see You. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. And I want to see You. I want to see You, to see You high and lifted up, shining in the light of Your glory. Pour out Your power and love as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, and I want to see You. I want to see You. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see You. To see You high and lifted up, shining in the light of Your glory. Pour out Your power and love as we sing, holy, holy, holy. To see You high and lifted up, shining in the light of Your glory. Pour out Your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see You. Dankie, het 'n paar afkondigings. Ons brouproject, een van die goed is wors, het hierdie naweek lekker stukkie wors gehad. Ons moet bid vir die offergawe. Kom ons bid vir die offergawe. Here, dankie vir fondse wat wors kan koop. Werk wat het gee, en dankie vir U vir die offergawe, Here. Het is aanneemlik vir U, ons weet het. Het is so klein bykie, maar U gee nie om nie.
U vaar het, Heere, en bou die gemeente met die Heere. In Jesus' naam. Amen. Ja, as nie vir julle was nie, kon ons nie bou nie, kon ons nie was nie, en is Godse genade, so verskoon my daarin. Piet sal my 1 uit 10 morgen gee, as ek met hom gaan sit. Bestel was vandag, ek het hierdie naweek gehad, dit is baie lekker, gaan vir ons bouproject, vir die nuwe gebou, en for his glory, dit is precies daarvoor. Die tweede een, die blikkies, ek het 'n klomp blikkies wat moet weer gaan, so 'n klomp plek in jou area, Google net, en dan hierdie gaan ook, vir stoele, indien jy wou dalk gemakkelijk gesit het, koop 'n stoel, of drink baie water, Coke, Pepsi, wat ook al, en vat die blikkies in, 10 cent 1, as hele klomp fondse, maar dan helfte van die fondse gaan ook vir families wat in nood is, en ons kon klaar vir familie help met van die geld. Dan is ons in die middel van ons reeks Groot God, Groot Genade. Julle gaan heel tyd hoor oor die groot woord en Godse grootheid en sy genade. En volgende week gaan ons aan met die thema van gebed. So kom, woon by, nooi iemand saam, ons is amper daar. En dan, Piet, het jy nuwe nuus vir ons? Goeiemorgen julle. Morgen. Ja, nee, ek is baie opgewonde, lyk vir my die goeders begin nou gebeur. Julle sien daai goed daar staan, wat so hier in die rechterkant is, is dis die boute waarvoor ek gevra het, nie die boude soos julle gedink het nie, dit lyk eintlik so, as jy gedink het. Ons het gevra dat die boute, gaan klaarkom, nou sit daar, en hierdie week gebeur daar, klom goed, maandag, kom hulle die plek voorberei, en dan gaan hulle die goed wat ons gemaakt het, al die goed wat ons daar, jy kan dit nie mooi sien, ek denk op die rechterkant, daar by die stene, gaan hulle dit begin lê. Dinsdag kom iemand om die hele pad voor te berei, sodat die afleverings kan plaasvind. Woensdag kom die surveyor om hierdie boute reg op te stel, sodat ons nie 'n skewe struktuur het nie, en dan beloof hulle vir donderdag, vrydag, lê hulle die fondasie. So, as jy nog nie jou bybelversie vir my gestuur het nie, dan gaan hy nie in die gat ingaan nie. Daar is nog mense wat beloof het, hulle gaan vir my stuur, so jy het letterlik tot, ek dink woensdag op die laatste, dan gaan daar 'n klomp gate wees wat niks in het, en jy gaan met 'n bybelversie sit, wat jy maar self dan langs die fondasie sal moet kom inplant. Nee, maar stuur vir my, as jy bybelversie, as jy nog nie een versie het, en ek het al 18 huisgesinne se bybelversies ontvang, en nie een was dieselfde nie. Is dit nie hoe God werk nie? Nie een is nog tot hierdie oomblik herhaal nie. Miskien sal julle dalk herhaal, joune is ook anderster, so joune is ook nie daar nie, verstaan jy? So dat die Here werk op so 'n kragtige manier, dat hy in die gemeente sê, stuur 'n vers, wat die fondament van hierdie gemeente gaan vorm, ons glo dat ons bou op Godse woord, ons bou nie met cement en stene, want hierdie hele gemeente is 9 jaar lang, wat ons nou amper 9 jaar, februari is ons 9 jaar hier, en ons gebou op die woord, en die gebou is niks anders dan dit, ons nog steeds op die woord bou nie, so stuur asseblief vir my een versie wat ons daar gaan plant, jylle kan vir my e-pos, sms, as jy dalk al vir my hier by die kerk een versie gegee het, stuur dit net weer vir my, ek weet iemand is my versie gegee, vroeg in die tyd, die gehoorsaamste mens, in die hele gemeente, maar ek weet nie waar die versie is, so die persoon moet asseblief weer vir my versie bring. En dan kan julle sien, daar is stene wat ons gekry, dankie daarvoor, ons begin, as jy ergens hoor van iemand wat 'n paar extra stene het, probeer het optel en bring het vir ons, en dit help al klaar klomp met ons bouproject. En ja, dit is die nuus rondom, daar, so ons kan opgewonde wees, ons kan bid daaroor, hierna wat dan gebeur, maar die fondasie droog word, en die staal word vervaardig, hulle beloof so in 3 weke, so ons kan teen, wat is het, middel eerste week in februari, daar ek alle structuur op hee. Kom ons bid daarvoor. Ons bid dat het goed sal gaan. Maar ons bid ook soos wat jy gepreek het en die Heer op jou hart gelê het. Ons bid eindelijk maar net vir jou geestelike groei nog vir 2021. En dis die volgende afkondiging maar net, terwijl ek nou hier het, is dan, wie moet hom aandruk? Rikkie? Nee, wie moet nou druk? Waar is die knoppie ding? Hey, Tom. Erpie. Druk om. Gewoonlik druk my vrou die goed, want nou doen sy niks vandag nie. Die ek is opgewonde daar oor. Wat het jy gedoen? Sy druk niks, sy druk hier vir my nie, man, wat nog?
Sy het verjaar. Kom sê vir geluk hierdie jaar. Sy donderdag verjaar. Baie geluk. En mag die Here jou nog baie lang spaar en vir nog baie drukkies vir daai knoppie en vir my. Dankie tog daarvoor. Maar ons bid regtig dat julle geestelik sal opgewonde wees om te sê ek weet, daar's net een ding wat ek nodig het en dis om geestelik te groei. En dis God se hart, dis nie my hart nie, dis nie die dominee se hart nie. Dis wat die Bybel oor praat. Dis God praat die hele tyd oor dat julle geestelik sal groei. En ek dink dis waaroor dit gaan. Dankie vir jou woord en ek kan verder praat. En laastens vanaand 5:00 hierso gaan ons praat, is ons communicate connect, it's in English, so you can invite people that might not understand Afrikaans. And we're going to talk about approaching God's presence tonight. However, we've got a couple of questions that came through about the Holy Spirit. Oor die Heilige Gees. Baie mense het vra oor die Heilige Gees. En het word nie altyd beantwoord nie, of nog steeds onduidelik. En dan gaan ons in die volgende paar weke eintlik maar stilstaan oor hierdie thema en praat oor die Heilige Gees, specifiek uit Efesius. Ek breek eindelijk my reel, want ek probeer Efesius vers vir vers deurloop, omtrent, maar ons sien uit om te sien wat gaan God op ons harte kom sit oor die Gees. En eindelijk is vanoggend se boodskap, eindelijk net saam met dit, is dat God kom woon in ons, in sy Gees, en hy praat met ons. Maar as jy wel vraag het en jy wil iemand nooi, jy is welkom 5:00 hierso. Kom ons staan, dan loof ons God met die laaste lied. Genade onbeskryflik groot het U aan my bewys. Verlore seun, beweeglik groot weer in die Vader. Taught my heart to fear and raise my fears with how precious did that grace occur the hour I first believed my chains are gone, I've been set free, my God, my Savior has ransomed. Yeah.
His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone. Genade, deze liefde van Jesus Christus wat met jou is, die Heilige Geest wat in jou woon, mag jy sy kracht beleef. Amen. En oor die bose mag finaal getriomfeer. Die poorte van die doderijk is uit mekaar geskeer. En die leeg graffe